As ons sê ons is gelowiges, waaroor gaan dit dan eintlik? As ons sê ons is kinders van God, waarmee is ons veronderstel om besig te wees? En ek wil twee teksgedeeltes aanhaal om so 'n bietjie hieroor te praat. En die eerste een is Jesaja 58, waar ons die profeet Jesaja kry wat met die volk praat en vir hulle sê: "Julle doen al hierdie ritualistiese dinge reg. Julle vas en julle is besig met dit wat julle veronderstel is om besig te wees volgens julle verstaan, maar julle mis die groter prentjie." En die groter prentjie gaan daaroor dat dit nie oor jou gaan nie, maar oor God self. En dan later in die Nuwe Testament in Markus 10 kry ons waar die twee broers by Jesus kom, waar Jakobus en Johannes by Jesus kom en sê: "Here, kan ons die ereplek in u koninkryk by u kry, aan die linker en aan die regterhand sit?" En dan spreek Jesus hulle baie sterk ook aan en dan sê hy vir hulle: "Maar julle vra mos nou uit 'n plek uit wat sê ons soek eer in die koninkryk, nie uit 'n plek uit van ons wil diensbaar in die koninkryk wees nie." Jy sien, as jy sê jy is 'n gelowige, dan gaan dit eintlik oor die feit dat dit minder van jou is en meer van God. Dat die fokus moet skuif van jouself af na God toe. En dan antwoord ons op die roeping wat God in elke gelowige se hart wakker maak, die roeping om te dien. Jesus verduidelik vir hulle dat selfs die Seun van die mens, die Seun van God, Jesus Christus, het nie gekom om gedien te word nie, maar om te dien. Hy sê vir hulle, die een wat eerste wil wees, moet laaste wees, en die een wat laaste is, sal weer eerste wees. Vriende, ek en jy, as ons onsself gelowiges noem, moet dien. Ons moet God dien en ons moet die mense rondom ons dien, ons naastes dien. Mag jy hierdie week dit weer in jou eie hart ondersoek en vir jou vra, waaroor doen jy dit? Doen jy dit om God te dien of om eer aan jouself te bring? Doen jy dit om diensbaar in die koninkryk teenoor jou naastes te wees of om jouself te verryk? Mag jy 'n wonderlike en 'n geseënde week dienend in die teenwoordigheid van God hê. Mooi week.